Goeiedag dames. Het jy al ooit gevoel jy is op die verkeerde plek? Dat jou lewe, jou werk, jou omstandighede nie is waar jy behoort te wees nie. Ek wil vandag vir jou sê, blom waar God jou geplant het. God is nie toevallig nie. Hy het jou nie per ongeluk in hierdie seisoen, in hierdie werk of hierdie familie, selfs in hierdie stad of selfs hierdie moeilikheid geplaas nie. Hy het jou daar geplant met opset, met liefde, met 'n doel. 'n Blom kla nie oor die grond waarin hy staan nie. Hy kla nie oor te min son of te veel reën nie. Hy druk sy wortels diep in. Hy lig sy kop op en hy blom. Pragtig, kleurvol tot eer van sy Skepper. Jou omstandighede is dalk nie perfek nie. Dalk voel dit dorps, dalk voel dit onregverdig. Dalk voel dit te klein of te groot. Maar luister, jou grootste getuienis groei dikwels in die moeilikste grond. Waar jy nou is waar iemand jou lig nodig het. Waar jy nou is waar God jou karakter vorm. Waar jy nou is waar jy kan blom tot sy eer. Moenie wag vir 'n beter seisoen om vreugde te hê nie. Moenie wag vir 'n ander plek om vrug te dra nie. Vandag is jou grond, vandag is jou sonskyn, vandag is jou kans om te blom. Staan regop, lig jou kop, laat jou lewe 'n geur van hoop wees vir ander rondom jou, want waar God jou geplant het, daar wil hy jou gebruik. Daar wil hy jou laat blom. En daar, juis daar sal jy die mooiste weergawe van jouself word. Dankie Here dat U hierdie vrou geplant het waar U haar wil hê. Help haar om vandag te blom tot U eer. Gaan blom, wondervrou. Die wêreld wag vir jou mooi klere.